Goeiedag almal, ek is Mani van Bloemfontein. Dis vandag Woensdag, die 5de November 2025. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrif vir vandag sê 6 kapers vas wat 'n trok kaap in Carleton wil. Nuushooftrekke vir vandag: bendegeweld moet tot 'n nasionale krisis verklaar word deur die president. 6 kapers in hof wat vleistrok by Carleton wil beroof. 6000 staatsamptenare afgedank oor korrupsie en ander klagtes. Ongelykheid kom al van kolonialisme af. Novak Djokovic neem aan 'n toernooi te Terreindale. Heineke Meyer word as SWD se rugby-afrigter aangestel. Die polisie van Noordwes-provinsie was gou op die toneel nadat inligting ontvang was dat 6 mans tussen die ouderdomme van 28 jaar en 48 jaar beplan het om 'n trok wat vleis vervoer het met 'n waarde van sowat R500,000 te beroof. Die verdagtes het voortgegaan met hulle planne en toe wel die vragmotor op die R559 naby Randfontein gekaap. Die polisie het teen bende eenheid, asook 'n taktiese reaksie eenheid op gereedheid gehad en 'n sekuriteitsmaatskappy het ook deel van die voorleggingsgroep uitgemaak. Die polisiewoordvoerder sê dat die vleis wat vervoer was ongeveer R500,000 beloop het. In die oggendure, ongeveer 8uur, het die kapers toegeslaan. Die kapers het die bestuurder in een van hulle kapingsvoertuie gelaai. 3 voertuie is vir die kaping deur die rowers ingespan. Die 6 kapers is toe onkant betrap deur die polisie en gearresteer en sal eers dag in die hof verskyn. Aanklagtes wat wissel van roof met versware omstandighede, besit van ammunisie en wapens. Ander klagtes kan later bygevoeg word, soos wat die ondersoek sal vorder. Die plaaslike polisie se streekskommissaris het die manne en dames wat betrokke was met hierdie operasie geloof vir hulle goeie werk. Die drywer van die trok is bevry en geen beserings is aangemeld nie. Enige iemand met inligting kan die polisie se stopmisdaadnommer by 0800 10 111 skakel. Bendegeweld moet tot 'n nasionale krisis verklaar word, so sê die F.W. Klerk Stichting. Dit is 'n diep gewortelde probleem wat oor die generasies heen strek. Daar moet ook op bendeleiers en bendes toegeslaan word en daar moet op elke liewe vuurwapen beslag gelê word. 'n Hele reeks langtermyn, maatskaplike, ekonomiese, kulturele en geestelike ingrypings is self belangriker as ook onderrig oor die gevare van bendes. Breingemeenskappe wat geraak word, moet volgens Christo van Rede self-eienaarskap van sulke ingrypings neem en moet bemagtig word om pogings om hulle kinders by bendes te betrek te verhoed. Bendelede en leiers word nie gestraf nie en lok ons kinders in die diepgewortelde kriminele onderwêreld van dwang en gewelddadige moorde in. Dit lei tot herhaalde kringloop van geweld, moord en bewondering van hierdie bendelewens. Die werkplek word toenemend warm gemaak vir staatsamptenare wat skuldig is aan korrupsie of wangedrag. Meer as 6000 staatsamptenare is die afgelope 3 jaar weens korrupsie of wangedrag deurgewys of aan tugstappe onderwerp. Altesaam 2270 staatsamptenare is in 2023 hieroor afgedank. In 2024 het die syfer tot 2470 gestyg, voordat dit in 2025 tot 1321 gedaal het. Die konsepregulasies is vir kommentaar gepubliseer en by die staatsadviseur ingedien. Die register is in Januarie 2024 in gebruik geneem en word deur die departement in stand gehou. Die register beoog om 'n sentrale meganisme te skep vir die byhou van tugrekords, te verseker dat kandidate se agtergronde nagegaan word voordat aanstellings gefinaliseer word en deursigtigheid, aanspreeklikheid en etiese bestuur te steun. Sedert 2016 word die herindiensneming van oud staatsamptenare wat weens wangedrag afgedank is, ook voorkom. Die verkiesingskommissie, oftewel die OVK, staan reg om die eerste Woensdag in November 2026 'n munisipale verkiesing te hou, maar sal hom aanpas by watter datum ook al die regering op besluit. Masego Shoburi, adjunk hoofkiesbeampte van die OVK, het gister op 'n mediakonferensie in Centurion gesê, as die regering besluit die verkiesing moet op 'n ander Woensdag in November, Desember of Januarie gehou word, sal ons ook reg wees. Walenkosi Hlabisa, minister van Samewerkende Regering en Tradisionele Sake, beraadslaag nog met die kabinet oor 'n geskikte datum. Tussen verkiesings sal wel nie later as 30 April 2026 plaasvind nie. Shoburi sê voorts, kiesers sal beslis nie volgende jaar elektronies stem nie. Kiesers sal eers opgelei moet word en almal, ook die landelike gebiede, moet toegang tot digitale tegnologie hê. Kiesers sal intussen die nuus moet dophou, want die OVK is nog besig met die afbakening van kiesdistrikte en dit kan meebring dat hulle besonderhede sal moet verander.
Ongelykheid in Suid-Afrika kom volgens president Cyril Ramaphosa nie van gister af of van 1994 af nie. Dit het 'n lang geskiedenis wat terugstrek tot in kolonialisme en apartheid deur dit doelbewus geskep is. Ramaphosa het gister in Tuinhuis Kaapstad meer as een keer na die feit verwys dat Suid-Afrika die ongelykste land ter wêreld is, nadat hy 'n verslag oor ongelykheid van professor Joseph Stiglitz ontvang het. Hy bepleit ook internasionale meganisme wat ongelykheid kan bekamp. Dit moet in teenstelling soortgelyk aan die van die Verenigde Nasies wees wat klimaatsverandering probeer bestry. In ons geval is ongelykheid doelbewus teweeggebring deur onder meer monopoliekapitaal en die gebrek aan kennis op verskeie gebiede, so sê president Ramaphosa. Ongelykheid het nie van gister af of in 1994 begin nie. Dit het 'n lang geskiedenis wat terugstrek tot kolonialisme en apartheid. Ramaphosa het voorts na die enstof apartheid in die tyd van die COVID-19 pandemie verwys, wat enstomme buite die bereik van die mense in globale suide geplaas het. Dick Cheney, wat een van die magtigste visiepresidente in die Amerikaanse geskiedenis geword het, as George W. Bush se steunpilaar tydens die 9/11 terreuraanvalle en rampspoedige oorloë in Afghanistan en Irak. Hy is maandag aan die ouderdom van 84 jaar oorlede. Hy is deur talle beskou as die mag agter die troon, terwyl Bush die VSA ingesleep het by die sogenaamde oorlog teen terreur met sy donker onderstrominge van uitlewerings, martelings en die omstrede Guantanamo tronk. Hy was 'n gehate figuur onder talle aan die linkerkant van die politieke spektrum, maar teen die einde van sy lewe het hy merkwaardige ommekeer gemaak toe hy president Donald Trump sy uiteindelike suksesvolle veldtog en in die 2024 na die Withuis terugkeer teengestaan het. Cheney self 'n oud kongreslid is eens 'n minister van verdediging gewees, is dood weens komplikasies van longontsteking en hart- en bloedvatsiektes, so het sy familie in 'n verklaring gesê. Die finansiering van nasionale erfenisterreine, soos die Voortrekker Monument en gevestigde Afrikaanse feeste, moet aandag kry, soos die Guyton McKenzie, minister van Sport, Kuns en Kultuur. Hy is gister by die Vryheidspark, 'n klipgooi van die Voortrekker Monument in Pretoria, na 'n media-konferensie deur joernaliste gevra waarom die monument nie soos Vryheidspark staatssubsidies ontvang nie en waarom hierdie feeste nie geld kry nie, ondanks beloftes wat hy daaroor gemaak het. Ek kan die lesers die versekering gee dat ek ernstig hierna kyk en haar sal beslis 'n sprong na die regverdige behandeling wees, soos hy McKenzie. Hy het ook verwys na die Afrikaanse taalmonument. Ek is baie trots op Afrikaans, dis my eerste taal, ons gaan nou Afrikaans sy 100ste jaar vier hier in Namakoland in die Noord-Kaap, so het McKenzie gesê. President Cyril Ramaphosa het sy vriende op die G20 leiersberaad met die toestand van Johannesburg beïndruk. Die president het in die afgelope 2 dae op sy eie weer 'n besoek aan die metro gedoen. Ramaphosa het nie Leshofi of Dara Morero, burgemeester van die Goudstad, oor sy besoek in kennis gestel nie. Die G20 leiersberaad word op 22 en 23 November by die Nasrec sentrum naby Soweto aangebied. Leshofi sê Ramaphosa bel hom gereeld wanneer hy iets wil opmerk of reggemaak moet word. Leshofi sê sy span en die van al die munisipaliteite in Gauteng moes hard gewerk het om Ramaphosa te beïndruk. Volgens hom het Ramaphosa hulle hard gedruk. Leshofi kon nie gister bevestig hoeveel geld bestee is om die provinsie reg te ruk nie. Hy het wel gesê dat geld uit die begroting geneem is om sekere G20 prioriteite te finansier. Dit sluit in die regmaak van stukkende verkeersligte, die verf van padtekens, die herstel van straatligte en die sny van gras langs sekere roetes. Die departement van vervoer het 'n bykomende toekenning van R150 miljoen in die huidige boekjaar ontvang. Die voormalige polisiebeampte van die destydse Transkei veiligheidstak onder die apartheidsregering is gister in die Oos-Kaapse Hof van die moord op 'n anti-apartheidsaktivis 40 jaar gelede aangekla. Die Oos-Kaapse direkteur van openbare vervolging het onlangs beslis dat Shinkinezo Dandala, wat 67 jaar oud is, vervolg moet word vir die moord op Batandwa Ndondo, wat op 24 September 1985 vermoor is. Dandala het gister vlugtig in die Landershof in Kala verskyn op die aanklagte van moord en samespiering om moord te pleeg. Hy het destyds voor die Waarheid en Versoeningskommissie, die WVK, om amnestie aansoek gedoen in verband met Ndondo se dood. Sy aansoek was onsuksesvol, maar hy is nie voorheen vervolg vir hierdie saak nie. Die polisielede het hom agterna gesit en skote op hom geskiet, totdat hy by hy huis neergeval het. Ndondo is hierna weer in 'n minibus gelaai en na die polisiekantoor in Kala geneem, voordat hy na die hospitaal gebring is. Hy het later in die hospitaal aan sy beserings beswyk. Dandala het volgens die NVG in sy getuienis vir die WVK aangevoer. Ndondolo is doodgemaak uit vrees dat hulle die betrokke lede deur askaries, die informante wat vir die veiligheidstak werk, vermoor sou word. Ongeveer die helfte van die Amerikaners meen dat die Amerikaanse handelstekort was gelykstaande aan 'n noodtoestand wat
Wat beteken, hulle glo president Donald Trump het rede gehad om 'n sekere wet te gebruik om omvattende handelstariewe in te stel. Die Hoogste Hof van Amerika gaan vandag betoë aanhoor oor die wettigheid van die handelsstrukture wat deur Trump ingestel is, onder andere 'n wet wat eintlik vir noodtoestande gebruik moes gewees het. Die organisasie wat gelei word deur die Verenigde Staalwerkersvakbond en Plastieke Vervaardigers het gesê 40% van die 2200 volwassenes wat aan die peiling deelgeneem het, glo dat die handelstekorte die Amerikaanse ekonomie weggekalwe en nasionale veiligheid hierdeur verswak het. Scott Bessent, sekretaris van die Amerikaanse Tesorie, het gesê hy verwag die hof sal die tariewe handhaaf. Marnus Labuschagne reken hy handhaaf sy beste spelpyl met die kolf in 6 jaar, nadat hy maandag sy 5de honderdtal van die plastieke seisoen behaal het. Dit het sy plek in Australië, sy span vir die reeks om die aas, feitelik verseker. Die 31-jarige Suid-Afrikaans gebore kolwer kon van tevore nog net 100tal in 53 beurte aangeteken het. Labuschagne het in 2018 in sy eerste toets gespeel. Hy het in 2019 sy buiging in die reeks om die as gemaak toe hy sy plaasvervanger gekies is nadat Steve Smith harsingskudding opgedoen het toe hy op Lords deur 'n bal op die nek getref is. Labuschagne sê dit het hom gebaat om uit die toetsspan weggelaat te word en hy hoop die jong aanvangskolwer Sam Konstas kan ook daarby baat vind. Konstas sukkel tans met sy spelpyl en dit lyk al hoe meer en waarskynlik dat die asspan sal haal wanneer hy van dese week aangekondig gaan word. David Beckham, een van Brittanje se mees gevierde sokkerspelers, is gister by die Windsor kasteel deur koning Charles tot 'n ridder geslaan. Die 50-jarige voormalige Engelse kaptein het erkenning gekry vir sy bydrae tot sport en liefdadigheid. Beckham het die eerbewys by die kasteel ontvang meer as 20 jaar nadat hy ook afsonderlike koninklike eerbewys vir sy bydrae tot sokker gekry het. Beckham het 'n kort maar hartlike geselsie met koning Charles aangeknoop by die seremonie. Beckham het na die seremonie gesê, hy het gehuil toe hy hierdie eerste keer gehoor het dat hy tot 'n ridder geslaan sal word. Beckham het in 2013 uitgetree na 'n suksesvolle loopbaan wat 115 wedstryde vir Engeland, asook 6 Premier Liga, 2 FA Cup titels en die Kampioenenliga titel in die klere van Manchester United ingesluit het. Hy het daarna ook vir Real Madrid, AC Milan, Paris Saint-Germain en LA Galaxy gespeel. Novak Djokovic het sy deelname aan die ATP jaareindtoernooi in Turijn bevestig, het Anglio Bignali, hoof van Italië se tennisfederasie gesê. Djokovic, wat 5de op die wêreldranglys is, het op verlede jaar weens 'n besering aan hierdie byeenkoms onttrek. Hy het ook nie aan die pas afgelope Parys meesterstoernooi deelgeneem nie en was buite aksie sedert hy verlede maand in die halfeindronde van die Shanghai se meesterstoernooi teen Valentin Vacherot verloor het. Die ATP jaareindtoernooi word van 9 tot 16 November die wêreld se top 8 spelers beslis, met Djokovic wat die toernooi 'n ongeëwenaarde 7 keer gewen het en laas in 2023 hierdie trofee verower het. Die 38-jarige Serveer se deelname laat net een kwalifiserende plek oop met die Italianer Lorenzo Musetti wat 9de is en die Kanadees Felix Auger-Aliassime 8ste in hierdie stryd oor. Heinrich Malan, die Suid-Afrikaanse hoofafrigter van Ierland, glo uitgebreide wêreldtoetskampioenskap sal sy span in staat stel om meer gereeld rooibal krieket te kan speel. Die Ierse reeks van 2 toetse in Bangladesh hierdie maand sal hulle eerste wedstryd in hierdie formaat wees sedert hulle Zimbabwe in Februarie geklop het. Daar is voorstelle dat wanneer die huidige toekomstige toetsprogram, die FTP, in 2027 eindig, Ierland, saam met Afghanistan en Zimbabwe, vir die eerste keer by die wêreldtoetskampioenskap ingesluit kan word, en hulle by Pakistan, die Wes-Indiese eilande en Bangladesh in 'n nuut geskepte tweede vlak kan aansluit. Ierland se toer na Bangladesh sal ook 3 T20 wedstryde insluit, terwyl die voorbereiding vir volgende jaar se wêreldbeker toernooi in Indië en Sri Lanka begin stoom optel. Die SVD Rugby Unie hoop dat die aanstelling van Heineke Meyer as afrigter 'n beduidende tree in die regte rigting sal wees om 'n krag in Suid-Afrikaanse rugby te kan word. Benny Brinkhuis, president van die SVD, is verheug dat die voormalige bokbreier 'n kontrak onderteken het om die volgende 2 jaar as hoofafrigter te dien vir hierdie span. Meyer, wat nou 58 jaar oud is, was die Arnisse breier toe hulle in 1999 die halfeindronde van die Karibeek reeks gehaal het. Hulle het in die ligafase met die WP en Natal afgereken, maar in die halfeindronde teen die Leeu's verloor. Advertensie van Netwerk 24 teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Diana of Susan by 082-390-339 kontak. Hulle sal jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek lyk so: Messina 2233, Polokwane 1626, Lephalale 1733, Mbombela 1729, Mahikeng 1631, Pretoria 1829, Johannesburg 1628, Ermelo 1224, Galagadi
2335, Gaborone 1931, Richards Bay 1826, Pietermaritzburg 1425, Durban 1825, Port St. John's 1522, Pongola 1833, Maputo 2029, Bethlehem 1227, Bloemfontein 1731, Allewal Noord 1531, Welkom 1631, Vryburg 1732, Kimberley 2034, Appington 2238, Prieska 1837, Springbok 1532, Karasburg 2037, Keetmanshoop 2235, Mariental 2335, Alexanderbaai 1419, Brandvlei 1735, Loederitsbaai 1527, Vredendal 1233, Kaapstad 1522, Sutherland 1027, George 1120, Jeffreys Bay 1424, Cabarra 1326, Grafreinet 1027, Kaaphooggelas 1523, De Aar 1533, Multino 1028, Beaufort Wes 1231, Oos-London 1223. Markte vir die dag lyk so, die rand verhandel teen R17.50 teenoor Amerikaanse dollar, die Australiese dollar kos R11.35, die euro kos R20.08, die pond verhandel teen R22.84, 'n yen kos 11 sent, silwer se prys per fyn ons is $47.63 Amerikaanse sent, platinum kos $1,540, palladium se prys is $1,420, goud se prys per fyn ons is $3,973, Brent olie per vat is $64.89 Amerikaanse sent. Gedagte vir die dag, as jy hard werk, regtig hard, en jy's gaaf, sal wonderlike dinge op jou pad kom. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne, en onthou om te subscribe op my kanaal. 'n aangename dag word vir almal toegewens.